Goed. In aanloop tot hierdie leiersberaad sal julle onthou dat Ramkat Johan Lee het gegaan en ten spyte daarvan dat hy my vriend is, ten spyte daarvan dat ek baie goed is vir hom, het hy gegaan en gesê, maar hy dink, toe hy nou hoor van hierdie leierskapberaad, alle leiers moet gaan vir poligraaf toetse. Nou, ek het hom probeer skakel daaroor, dit het nie gehelp nie, hy het nie gereageer nie, maar dit is 'n man wat beloof het dat hy my rug cover, dat hy altyd daar sal wees vir my, dat ek sy broer is en dat hy baie lief is vir my. Nou, daai tipe liefde is nie ware liefde nie, dis nie gekweek in die hart van God nie, en daarom moet mens 'n gees van onderskeiding hê om te weet wanneer jy iemand het wat nie 'n reguit pad wil loop met jou nie. En die Here en die gees van God beskerm my teen sulke leiers en individue. In kort kan ek die volgende sê, oor die naweek het 'n bandopname my bereik, waar Ramkat in januari 2001 beplan het, saam met 'n klomp ander mense, om my van 20 miljoen rand te beroof. Dit is ook so dat hy my in daai tyd genader het om die 20 miljoen te skuif na 'n plaas in Kalitsdorp, waar hy, ek asseblief die plaas moet koop en hy dit dan sal beveilig, en ek dan enige tyd welkom sou wees om soontoe te gaan. Hy het my probeer oortuig om baie kontant soontoe te skuif, maar min het ek geweet dat hy eintlik beplan het om my te beroof. Dit is nie uitgeskakel op die oomblik dat hy wel die roof in September maand op my beplan het nie. Hy was direk daarna op die toneel. En nou moet julle maar net verstaan, hy het met 'n BB gun op die toneel verskyn gemaak asof dit 'n werklike revolver is. Die rede is dat hy in Kalitsdorp aangekla is vir dronk bestuur nadat hy byna deur 'n winkelvenster gery het en nadat hy in 'n geveg met die polisie was. Ek het dit probeer nagaan, ek het hom probeer help daarmee, Walter het die hofsaak hanteer. Maar daai broer van ons het 'n baie, baie ernstige drankprobleem en ek het aangebied dat ek hom sal verwys vir rehabilitasie en ook daarvoor betaal. Dit was ook die geval in Bloemfontein waar ek hom genooi het, hy het 5 minute gesit, die hele naweek deurgedrink en die belange van die boere was nooit op sy hart nie. Daar ek kan baie verder sê, in konflik met Desi omdat sy my beskerm, het hy vir haar seksueel begin tuister en dit het vir ons ongelooflike moeilikheid gegee. Maar die laaste was Palanka, julle sal onthou dat ons nou daai wildsplaas die naweek pryse aangebied het, hy daar aangekom, hy het 8 ure gery in dronkenskap van die lughawe, het hy een van die Suidlander manne gaan optel by die lughawe, soontoe gery. Hy het gery van 5 uur die middag of 6 uur die middag tot 3 uur die volgende oggend aan 'n kwessie van 200 km. 3 uur die oggend daar aangekom en Martus wat saam met ons is het hy 'n fight met hom gepiek en daar het 'n geveg tussen hulle ontstaan en hy was dronk vir die volgende 2 dae met kinders gesukkel op die perseel. 'n geweldige moeilikheid vir ons veroorsaak en ons het 'n bandopname waai vir Desi met die dood dreig en ook vir haar sê dat hy haar sal gaan uithaal in Bloemfontein, maak nie saak waar sy is nie. Dit is die man waarmee ons deel. Ek het 'n besluit geneem rondom hierdie spesifieke individu, dat ek sal nie toelaat dat hierdie tipe aanvalle teen ons kom en dat 'n man op 'n video 'n baie populêre figuur is, maar hy vernietig sy eie mense nie. Nou kan julle vir my sê, Liebenberg, dis daarom 'n baie, baie ding, dis vreeslike goed wat jy hier sê. Ek het hierdie ondersoek, gaan ek in die week oorhandig aan Mike Bolhuis en ek sal vir julle enige iemand wat die stemboodskappe wil hoor, kan Mike dan die keuse uitoefen om dit met julle te deel. My lewe was in gevaar met Johan Ramkat Lee. Hy het in 'n stadium my met die Suidlanders gedreig wat my nou kon sy sou doodmaak. Hulle sal nie 'n woord sê nie, hulle sal net na my toe kom. En ek het vir hom gesê hy moet maar probeer. Wat my aan betref, het ek my vriendskap deurentyd aan hom bewys. Ek het vir hom R200 000 gegee die eerste 2 weke van dat ek hom ken vir sy Big Brother campaign. Sy boekhoudster by die Big Brother campaign sê
dat hy geen van die geld aangewend het vir die arme mense en kos gekoop het soos wat hy onderneem nie. En dit is ook wat al die ander mense sê. En as hy boekhoudster sê dat sy geld wan aangewend word en nie vir die mense wat dit bedoel is nie, dan dink ek ons moet vandag ophou om geld vir mense te gee wat voordoen dat hulle die Afrikaner help.